Die gespannenheid tussen Godse woord, jy sal sekerlik sterwe in Genesis 2 vers 16 en 17, en Satanse namaakselbelofte, jylle sal gewis nie sterwe nie in Genesis 3 vers 4, was nie tot die tuin van Eden beperk nie. Dit het dwars deur die geskiedenis weer klink. Baie mense probeer om die woorde van Satan met die woorde van God te harmoniseer of te laat ooreenstem. Vir hulle verwys die waarskuwing, jy sal sekerlik sterwe, net na die verganklike fysiese liggaam, terwyl die belofte, jylle sal gewis nie sterwe nie, op 'n onsterflike siel of gees sinspeel. Maar hierdie benadering werk nie. Byvoorbeeld, kan teenstellende woorde van God en Satan ooreenstem? Is daar 'n liggaamlose siel of gees wat die fisiese dood met volle bewussyn kan oorleef? Daar is baie filosofiese en selfs wetenskaplike pogings om hierdie vraag te beantwoord. Maar ons as Christene, wat ons geloof op die Bybel grondves, moet erken dat net die Almagtige God, die een wat ons geskep het, ons ook ten volle ken, lees Psalm 139. Daarop kan ons net in sy woord, die skrif, antwoorde op hierdie uiters belangrike vraag vind. Hierdie week gaan ons kyk hoe die Ou Testament die menslike natuur en die toestand van die mens na afsterwe definieer. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 15 Oktober.